Johnny Burger, Victor Matfield. Blykbaar gaan dit nog nie so goed met die golf nie, maar ons is by gaatjie 4, dink ek. Gaatjie 5, so julle daar nog heel wat, maar met julle twee gaan dit blykbaar baie goed op hierdie golfdag. Ek sê as drie goed wat jy nie kan wegsteek nie: Geld, goeie maniere en talent. Jy weet, en ons het maar redelik alles. Wiek het so 'n bietjie meer looks as ek, maar verder die talent is daar. Ons is op 'n next level. Watter skool, wat die punte en hoekom? Ek dink die laarspanne van Paarl gaan verloor. Dis my prediction. Johnny, ons Ek praat sê van die verder, eerste ek spanne sê niks. in. Johnny weier om 'n prediction te gee vir die eerste span. Victor, wat dink jy? Jy het nou nie seuns daar nie, maar jy's net oor kan die pad met die meisiekinders so en ek weet jy hou skole rugby dop. Wat sê jy? Nee, ek gaan net netbal prediction gee. Ek dink Affies meisies hoor met 3 punte teen Paarl Gim, eerste span netbal. That's it. Glad nie rugby prediction nie, Victor. Ek ken nie die twee spanne nie. Sorry, ek kyk hier baie nie. Maar wat ek van weet, dink ek Affies het bietjie moeilikheid. Ek dink Paarl Gim dalk bietjie beter gecoach. So ek dink Paarl Gim so 12 punte. Met 12 punte. Johnny, wil jy nou 'n probeerslag vat op daai prediction? Ja, dit gaan 'n goeie derby wees. Dankie Johnny, dankie Wiek. Praat later. Plesier, cheers.